Goeienaand, manne. Die manne van die weermag, nee. Kyk, dis hoe jy 'n berei dra, nee. As jy kyk hier bo op Haas 3 volstruisvere op, nee, is van een saai. Een Suid-Afrikaanse infanterie bataljon. Nee. Nou voor ek die badge moes opsit, nee, het ek 'n bokkop gedra. Nou, julle weet wat 'n bokkop is. Ou. Die infanterie met die bokkop, dis gemechaniseerde, ag gemotoriseerde, ekskuus, motoriseerde infanterie. Dis die soldaat waarby ek opgelei is, nee. Om met die voete in te stap. Daarna as ek na een saai toe, dis gemechaniseerd. Nee, ons het die Norikar en die ratel en die buffel en die moffel, nee, ontwikkel en die riot bakkies. Die riot Toyota bakkies, nee, met hulle snylemme bo op die dak, nee. Ek wil praat oor verraaiers. Dis nou daai flippin handskakies, die joiners. Nee. Hy lyk soos jy. Hy praat soos jy. Maar hy staan reg met 'n mes om jou in die rug te steek, nee. Kyk, mens sien ek het hom hierdie bereik kom van 1992 af. Ja, baie jare terug, nee. Maar ek is 'n soldaat. Ek was nog voor my soldaatloopbaan was ek 'n skoolier, nee, en my gunsteling vak op skool was houtwerk. Nou daai vak wat ou Julius Malema nie eers kan slaag nie, nee. En ek was goed in wiskunde en goed in wetenskap. Ek kan sien, ek is deel van die Green Beret bende, die groen bereis, nee. Ai jong. Ons word deur 'n klomp idioote gehard. Kyk man, hierdie hemp is die Marine Association hemp wat ek aan het, nee. Julle weet nie hoe Atlas Copco, die kompressormaatskappy, het die T-shirts vir ons gesponsor, nee. En Joy Global. Sien jy, Joy, ja, ek wil liewer Joy Global. Nog 'n ander maatskappy, nee. Hulle werk met water in die myn om die klippe te sny daar diep onder in die grond, nee. Maar kom ons praat oor die volksverraaiers, nee. As jy nou na Karel Neels gaan kyk, nee. Ou Karel Kakhuis. Hy hang daar in die, ja, weet die stertvere of flippen daar by die hoender se poepel rond, jong. Hy's 'n parasiet. Dis wat hy is. Hy's 'n parasiet, né? Is dit wie jy is? Wat ek jou vertel, nee, ek's 'n boer en ek's trots om 'n boer te wees, man. Jy moet, nee, kies by wie jy staan, nee. As jy kyk na al die politieke partye, joh, amper tongknoper, dan moet jy besef, nee, hulle worry nie oor jou en oor my as gewone mense, nee. Gaan kyk maar daar na Neil de Beer ook, ou. Ja, dit was net so groot flippin handskakie daai, nee. Bevorder volksvermenging. Karel Neels ook volksvermenging. Hy moet maar daar dan saam met hulle gaan bly, nê. Ek worry nie. Ek hou my by my eie soorte. Jy moet gaan besluit wie jy is. Ek is 'n boer. Wie's jy? Nou Julius Malema sing "Kill the Boer". Dis ek. "Kill the Farmer". Dis die Engelse. Die flippin kakies, ja, nee, hulle was die kakies nê, nee, by die boere geagtervolg het en oral waar die boere gaan met die geskiedenis nê, nee, die fokkers nê, nee, ons agtervolg en ons uit ons land uit verdryf deur dit Groot-Brittanje kolonie te maak. Nou nie tyd vir 'n Engelsman nie, man. Engelsman, hy kyk jou nê en as hy sien jy val in die lewe, dan worry nie oor nie. As hy sien jy is suksesvol nê, dan sit hy jou kinders in konsentrasiekampe, soos met die Tweede Anglo-Boereoorlog. So ek sê ek's 'n boer. Julius Malema sing hy wil my doodmaak. Maar saam met dit nê, sing hy wil hy Engelsmanne nê en die Hans Kakies nê, the farmers wil hy ook doodmaak nê. Julle mense moet wakker skrik, man. Jy slat hy nou net nê. Tiet tiet. Skrik wakker, mense. Kry jou identiteit agter mekaar. Besluit, gaan jy jou ras suiwer hou of gaan jy toelaat dat jy jou self vermeng nê nee, met die duiwelse nasies? Kies. Ek het gekies, ek's 'n boer. Wie is jy?